Ons moet praat. Ek het vir jou iets geskryf. Lees dit eers as ek weg is. Asseblief. Dis net beter so. Al wat ek nou wil sê, is dat daar iets onbeskryflik tussen ons is. En ek bedoel dit nie op 'n soppie romantiese manier nie. Dis iets wat taal nie kan snap of definieer nie. Daar's iets wat dryf. Iets stil stil, iets antiek. Ek het dit geweet die oomblik toe ek jou ontmoet het. Jy voel bekend as dit sin maak. Ag, ek weet nie regtig hoe om dit te stel nie, maar ek dink ons het mekaar geken in 'n vorige leeftyd. Soos glo jy dat 'n mens net een keer leef en dan gaan jy dood en dis dit? Miskien is dit hoekom ek jou weer ontmoet het. Miskien as ons ons oë toemaak, miskien is daar 'n graf binne in my, 'n plek waar die lewendiges gaan om hulle dood te begrawe. Ek voel dat ek en jy 'n ontmoeting gehad het voor ons tyd hier, soos dis asof daar stilstaande molekules in my was van geboorte af en hulle het eers ontwaak toe ek jou weer ontmoet het en hulle beweeg nou en hulle verkondig jou naam so ver as wat ek gaan. Ek kan nie slaap nie, want my are skree uit na jou. So ek moes iets sê.